Goeiemiddag my mense. Dis Saterdag die 21ste Junie. Dis die Winter Solstice. In Afrikaans ken ek dit as die kortste dag van wat in die suidelike halfrond gebeur, nê. Nee. Maar julle moet julle oë oopmaak. Nee. Maak op jou oë. Kyk wat in die wêreld aangaan, nê. Daar so baie valse profete, nê. Wat jou saam met hulle in die verderf wil gaan inlei, nê. Dis, ek weet nie wat die woord is nie, dis vir my, met my beperkte kennis van Afrikaans, is dit, dis onwerklik, nê, dat daar van my eie soort is, nê, wat lyk soos ek, wat praat soos ek, nê, wat my in die verderf wil inlei. Dis nou ingesluit die predikante en die pastore en die priesters en die mense van die kerk, jy weet, en dan nou ook die profete, die mense wat profesieë uitspreek, nê. Kyk, ek sê nie dat sieners verkeerd is nie. Verstaan my asseblief mooi, verstaan my reg, nê. Maar ek glo nie in waarsêry nie. Ek glo nie in 'n waarsegter of iemand wat die toekoms wil voorspel of sê wat gaan gebeur nie. In my Bybel, nee, my Bybel, hier in die woord is daar vir my 'n opdrag gegee om te sê ek moenie waarsêry glo nie. So, nou ons weet, ons het sieners wat dinge sê, ons het profete wat dinge sê, ons het dominees, predikante, noem hulle wat jy wil, nê, maar ek glo nie in om in die toekoms in te sien wat mense sê nie. So ek is nie 'n aanhanger van siener van Rensburg en goed nie. Ja, ek lees sy boeke, maar ek is definitief nie 'n aanhanger van hom nie. Ek glo in die woord, wat in die woord geskryf is, nê. So, julle moet maar julle gevolgtrekkinge maak, nê. Kyk, ek sit hier onder 'n Longhorn, Texas Longhorn, nê, vlag. Want ek weier om onder 'n nuwe Suid-Afrikaanse vlag te sit, nê. As ek nou daai vlag, nê, met die oranje, blanje, blou vervang, dan sit mos nou haatspraak in Suid-Afrika. So, ek gaan maar nou nie my oranje, blanje, blou ophang aan nie, maar julle kan hier kyk, né? Ek ondersteun Amerika, maar ek ondersteun nie Amerika, nê, soos wat ek my Skepper ondersteun nie. As daar iemand is, of iets, of 'n Skepper is, wie ek ondersteun, dis Yahweh, sy seun Yeshua en die Heilige Gees. Julle mense verstaan dit nie, maar ja, Dit is waaroor dit gaan. Aan die einde van die dag sal jy geken word aan die vrugte wat jy dra. Ekskuus, hy moes uit. Maar jy sal geken word aan jou vrugte wat jy dra. Is jy deel van die wingerdstok? Deel van die lewe? Of is jy deel van ons vyand, ou Satan, ou Lucifer se goed, nê? Nou ek het dit al baie keer gesê, nê. Ek self, ek weet ek is 'n sondaar. Ek weet dit. Want ek is uit vlees gemaak. Ek is van die stof van die aarde gemaak, van vlees af, nê. Maar ek weet ten minste wie my skepper is en wie my redder is en wie my sal lei. Jou skepper is God die Vader. Die man wat vlees is Yeshua wat jou sal lei. En as jy nie die derde een, die Heilige Gees, in jou volle wese het nie, nê, dan gaan jy verderf toe gaan, my vriend. Dis al wat ek te sê het. Dis jy wat kies. Jahwe, die skepper van alles, die Elohim, nê, gaan nie vir jou kies nie. Hy het met die sondes van Adam en Eva, met die vrug van boom van kennis van goed en kwaad, nê, vir jou 'n keuse gegee. Die keuse, kennis, wysheid. Selfs die Satan het vir Eva gesê, as jy van die boom eet, sal jy soos God wees. Ja, en daar net ons sterflike liggaam, nee, die vloek van die boom van die kennis van goed en kwaad, nee, sterflikheid is na ons gegee. Maar voor ek verder gaan, nee, ek het iets agterkom, nee, van mense dinge, nee, nie van Jahwe se dinge nie, nee, is op die video moet jy like en subscribe, nee. Daar is 'n algoritme, nee. Kyk, ek sê dom mensie, maar daar is 'n algoritme, nee. Van hoe meer julle kyk en hoe meer julle my video like, nee, hoe meer sal ek die waarheid met julle praat. Maar onthou, daar is 'n algoritme, so like en subscribe. Ek haat dit om dit te vra. Ek hou nie daarvan om te vra like en subscribe nie, man. Al die YouTubers doen dit ook. Maar fok hy algoritme bietjie op, nee, krap hy algoritme. Ja, maar soos ek sê, nee. Jy kan kies. Net jy. Die Here, Jesus en die Heilige Gees kies nie vir jou nie. Dis jy as mens wat kies. Selfs tussen man en vrou is daar 'n moerse verskil, want die man kom van die stof van die aarde uit, the dust of the earth, ashes to ashes, dust to dust, nee. Vrouens kom van die vlees, van die vleis van die man af, nee. Ek het al baie gepraat oor dit, nee. Daar is 'n verskil. Ons mans verstaan dit. Ons mans verstaan waaroor die lewe gaan. Wat in die lewe is, nê, wat deur die Satan vervloek is, toe die vlees die vrug van die boom van kennis en van goed en kwaad geëet het. Ons is na die beeld geskape. Ek en jy is na die beeld van die Skepper geskape. As jy dink ek's lelik, nê, dan moet jy weet jou Skepper is ook lelik, nê. Ons is almal na die beeld van ons Skepper, Jahwe, Elohim, geskape. Onthou dit altyd, nê. Mense, lekker dag vir julle. Jy sien, hier gaan dit klaar weer oor 10 minute. Lekker dag vir julle. Geniet dit. Wees geseënd. Moenie worry oor wat buite in die lewe aangaan nie. Hou jou by ons Skepper. Volg ons Skepper. Hou jou hand altyd uit na ons Skepper. Dis al wat jy het. Al besef jy dit nie. Dis al wat jy het. Moenie vergeet nie, jou Skepper het altyd sy wonderlike skepende hand oor en om jou. Dis ons mens wat vergeet dat die Skepper nie sy beskermende hand oor ons het nie. Dis ons mens wat altyd besluit om die hand te los. Lekker dag vir julle, nê. Geseënde dag. Wees geseënd op die Sabbat. Rus op die sewende dag. En soos Eksodus, ek dink is Eksodus 3. Eer jou Skepper se Sabbatdag.